Mijn zusters, ons lees vanmorgen samen met Gods woord in het Oude Testament. Uit Jeremia 1, 15 en 20. Grepe uit die lewe van die profeet Jeremia. Kom ons lees dan eers hoofstuk 1 vers 4 tot 9. Woord van die Here het op my gekom, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het jy geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Ag Here my God, het ek geantwoord. Ek kan nie goed praat nie, ek is nog te jong. Toe sê die Here vir my, moenie sê ek is te jong nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur. En alles wat ek jou beveel het om te sê, moet jy doen. Moenie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê het. Ek het nou my woorde in jou mond gelê. En dan lees ons in Jeremia 15, vanaf vers 15 tot 21. U weet alles, Here, dink aan my, neem my onder u sorg, straf my vervolgers oor wat hulle aan my doen. Moet toch nie toren dat voordier en my laat sterf nie. Neem toch in acht dat het oor u is dat ek beledig word. Ek het die woorde verslind toe hulle gekom het. Hulle was vir my 'n vreugde. Ek was bly daaroor dat u naam oor my uitgeroep is. Here, almagtige God. Ek kon nie sit waar daar gesels en lag word en dit saam geniet nie. U het my in besit geneem en ek moes alleen sit, vol van die verontwaardiging wat van u afkom. Waarom is daar nie 'n einde aan my pyn nie? Waarom is my wond ongeneeslik en wil dit nie gesond raak nie? Ek kan nie op u reken nie. Net so min wat u standhoudend is nie. Het so. Kameraad gegaan. Nee, baie. Kom ons gaan aan. Die Here het my toe gesê, as jy jou woorde terugneem, sal ek jou weer in my diens neem. As wat jy sê, waarde sal hê, en nie onsin sal wees nie, sal jy weer namens my kan praat. Die mense moet jou volg, nie jy vir hulle nie. Ek maak jou vir hierdie volk, 'n bronsmuur, waar hulle nie kan dring nie. Hulle sal nie jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie. Want ek is by jou, sê die Here, ek sal jou help en jou red. Ek sal jou red uit die mag van die slegte mense, jou bevry van die wat op geweld uit is. En dan die laaste gedeelte wat ons lees, is Jeremia 20, en daarvan lees ons vers 7 tot 12. U het my mislei, Here, en ek het my laat mislei. U was te sterk vir my. U het gewen. Ek word heelag uitgelag. Almal spot my. Elke keer as ek my mond oopmaak, moet ek skree. Moet ek roep. Daar is geweld, daar is verdrukking. Die woord van die Here moet aankondig, beteken vir my net vernedering en bespotting heel dag deur. Wanneer ek dink, ek sal my aan hom nie steer nie, en nie meer in sy naam praat nie, dan word het in my soos 'n vuur wat brand, en waarvan ek nie kan loskom nie. Ek is moeg van weerstand bied daarteen. Ek kan nie meer nie. Ek hoor almal fluister, angs van alle kante. Sê dit, kom ons sê vir die koning wat Jeremia sê, selfs my vriende wag dat ek tot die val kom. Hulle sê, miskien loop hy in die val en dan kan ons hom bykom en ons op hom wreek. Maar u is by my, Here, en u is magtig en sterk. Dit is die wat my vervolg wat sal val. Hulle sal nie wen nie. Hulle sal teleurgestel staan, maar hulle sal nie in hulle doel slaag nie. Die skande van 'n nederlaag sal nooit vergeet word nie. Here Almagtige,
u oordeel is reg. U sien raak wat diep in 'n mens is. Laat my sien hoe u my vyande straf, want ek gee my saak in u hande. Sover die skriflesing, broers en susters, elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê.